Hallo, my naam is Janine van die Kerk van Radio Kansel. Nou, Satan is nie dom nie. Hy gaan nie hierdie banner opsit en vir jou sê van jou en jou kinders gaan ek moordenaars maak nie. O nee, hy weet dit moet bietjies vir bietjies gebeur en van alle kante af. Hy gee vir jou kinders lekker video games in hulle hande waar hulle goetertjies doodskiet. Tie, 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 tie. Honderde, duisende, miljoene kere oor en oor en oor en oor, ure, dae, maande, jare lank tot dit geweld vir hulle normaal is. So bad nie. Dis nie hierdie ding wat jy vir jouself sê ek ondersteun geweld nie. Dit is net 'n klik hier agter in jou normaal skuif. Of jy kyk flieks, TV, waar die good guys presies dieselfde doen as die slegte ouens. Net so vloek, net so rondslaap en net soveel mense doodmaak as hulle. En hier agter in jou kop klik daar nog iets wat sê daar's redes. Swart en wit is nie meer dit nie, daar is grys areas. Jy weet, ons kan praat hieroor. Nou kom jy om die braaivleisvuur en al die rassiste kom so bymekaar en hulle pound die ander ouens en sê, "Sis, het jy gesien? Het jy gesien?" En jy sê vir jouself, "As daai mense vat aan my goed." Want geweld het geskuif, normaal het geskuif en dit word dalk gesê as 'n grappie, maar hier agter, hier diep binne-in, hoor jy baie dieper. Nou, ek en my vriendin is deur regtig moeilike tye die afgelope ruk. Omstandighede kan ook hierdie hart skuif waar jy genoeg ontnugter is, al lank al 'n Christen is, maar jy is teleurgesteld en die lewe bly jou slaan en bly jou afdruk en op 'n stadium is jy moeg en moedeloos en almal van ons kry hierdie eelte en hierdie harde harte. En weet jy waar kry dit ons? Ons gee nie meer om vir ander mense nie. Toe kry ek hierdie week hierdie stunning skrif. Esegiel 36 vers 26 wat sê: Ek sal vir jou 'n nuwe hart gee, 'n nuwe gees in jou binneste. Ek gaan die hart van klip uit jou liggaam verwyder en vir jou 'n hart van vlees gee. En dis my hoop. Ek kyk nou in op ons, né? En maak nie saak wat dit is wat ons daar gekry het nie. Die antwoord is ook bietjies bietjies. So bietjies bietjies is wat ons weggeraak het, wat stukkies stukkies bygedra het totdat ons harde hart geraak het. Kom die Here en bietjies bietjies kry hy ons terug. Omstandighede. Jy begin weer bid. Jy sien aan beantwoorde gebede. Jy kom daar en daar's mense wat omgee en help. Hoe die Here kom en stukkie vir stukkie herstel hy dit wat gebroken is. Bietjies bietjies kom jy ook by die plek waar waarheid jou vrymaak. Draai om. Moenie bietjies bietjies meer wegdwaal nie. Kom ons gaan terug na hom toe. Maak nie saak hoe lank dit vat nie om terug in sy teenwoordigheid te kom. Om deel te wees van sy kerk, dis waar jy veilig en ryk en lewe in oorvloed het. So, kom ons doen dit. En ons vorder soontoe.